Anyway, die maandagochtend vroeg was die kot messenger daar met Abraham se hofbevel. Abraham de Breinsuis. Jy weet het toch Dirk? Jou uitsettingsbevel onder die wet op groepsgebiede. Wet nummer 41 van 1950. Trek. Wat trek? My man sal nie trek nie. Het jy keuse nie? Is die wet. En al as hy nie gehoorsaam nie, dan is hy krimineel. Hey Morten, wat doe jy? Hy het ons uitsettingsbevel gebring. Wat? Wat sê dit? Ons betrek. Wat? Hy laat het spits verklaar. Maar wat? Hey, terug, terug! Wat sê dit? Sê vir my wat sê dit? Jere, hoor my Dirk, vandag het jy met die verkeerde man gedoen. Sê vir my wat sê dit? Dit sê... Jylle het 10 nou. Al die breinmens op die eiland, Blommekloof en Fern Ridge. 10 dag? Is jy mal? En 10 dag hier het jy die jylle brein die dorp om! Jylle ben die verkeerde man geneem! En jylle gaan jylle gaten sien! 10 dag? Hier slaas wel. En nou die engel. My ma? Stijn jylle? Het geloof ons hè? En hulle was gesê, hulle is allemaal steenhuis gekry. Wat die regering in elk geval van die huur kon gebouw het. En dit het omdat hulle so die huis gehad het, maar nie ons nie. Ons het hier die huis 13 jaar gelede uit die grond uit opgebouw. Dit is een sterk huis. Dit is een mooi huis ook om ons. Het ons is hier vir die Abraham. Die plek is wit verklaar. Die plek, as ons kerkgrond, en my oma was wit, derde de nacht. Jy is brein. Ons is so geklassificeerd, dit is al wat nou tel. Hoekom God hulle wette, hulle klassifikaties en godders, is ons allemaal dan nie mense nie, lees ons in die selwe Bybel nie. Of het hulle ander een? Ek kan dit nie vir ons nie. Ek gaan toch. Ons hou die huise vermebels nie. Dit is asof jy jou tegen die muur vastloop. En as ek my om te trek? Maar hierdie plek is baie ver. Dis die wet, Abraham. As jylle wat het aan my, aan my familie doen, niemand luister nie. Die ander mense wat daarin getrek het, kom mooi recht. Mense wat geslop met jou gespaarlik, skielvijandig. Hoekom altijd hulle wette, hulle klassifikaties en goeders? Maar hierdie plek is baie ver. Wet 41 van 1950. Maar hierdie plek is baie ver. Vijfde huis op Rintaat, volgens die kaal. Geslaansbeleid. Nummer 1042 en 1043. Die saak moet pas nie aan nie. Ons bouw huise vir mens. Wat sê jy my man? Maar hierdie plek is baie ver. Wat sê jy my man? Dis jylle werk aan my familie doen. Maar hierdie plek is baie ver. Waar moet van ons? Dis nie afgepluister of afgevind nie. Goed sê nie sê nie. Ons ken nie my dier nie. Wie kan ons bieren wees? Jou huis kan omgestoot word en jy word toegesluit. Jylle neem met die verkeerde man en jylle gaan jylle gaten sien!